Hallo en welkom hier so by Farmspace. Right. Soos wat die goed aangaan, dan kom 'n interessante goed op ons pad. Onder andere, hoe kan jy van daai invasive bossies wat jy het, daai goed wat jou pla altyd wat in jou beeste se pad is, al die dinge. Hoe kan jy van hulle ontsla raak en actually nog so 'n rand of 2 in jou sak druk of ten minste net jou kostes afspeel op die einde van die dag en dit jou nie geld kos nie. So ek praat hier so met Wynand Pretorius. Hulle vat daai goed en maak hulle chakel en op die einde van die dag dan loop smelt hulle dinge met dit. En ek wil net so 'n bietjie by hom hoor hoe werk die chakel bedryf en so voort. En hulle het 'n baie interessante model wat hulle saam met Romador hardloop wat hulle op die einde van die dag vir jou alles bymekaar sit. So kom ons luister. Wynand, hoe lyk dit? Hey, goedie Andrei. Nee, rustig. Die ding hardloop. Mooi, mooi, mooi. Verduidelik my gou vinnig. Jy is by die maatskappy Silicon. Silicon smelters, ja. Silicon smelters. Verduidelik my gou so vinnig en net op wat maak julle? Okay, ons het 2 smelterye in Suid-Afrika, een by Witbank en een in Pietersburg. Die een in Witbank maak ferrosilicon en die een in Pietersburg maak suiwer silicon. So basis is meestal vir die sonpaneelmark en dan ook as ook die alloy mark, nê. Okay, right. Nou vir my is leek nou, nê. Ek neem aan jy het goed wat balletjies en stukke en whatever is en dan moet jy hulle smelt en dan kry jy hulle 'n ander ding. Want as jy vir my sê silikon, dan dink ek aan daai goeders wat ek in die bad smeer om te waterproof. Nee. Ons maak die silikon metaal, die klip homself. So ons maak basies die die gros produk, nê. Van daar af word dit weer uitgevoer na die eindresultate toe waar jy dan self die vloeistof of dan as ook in alloy wheels en alles dis 'n supplement tot alle staalprosesse nê. So dis waar baie okay. En die nuwe ding is nou vir die batterystelsels in die wêreld. So wat ons ook kyk vir ontwikkeling daarin mee ook. En dan so dit is waar die charcoal dan basies inkom as 'n reseermiddel vir die oonde hulle self ja. Right. So okay en dit is waar ons nou terugkom na die charcoal gesprek toe. Nou okay. Maar ek neem aan julle gebruik steenkool charcoal wat ook al gebruik hulle verskillende verhoudings van die goed om aan 'n ding te kry wat teen die regte temperatuur brand blablabla ek weet dis, nie dis korrek ja kyk daar's ons kort 'n hoë carbon produk daar's basies net 2 maniere dis of is steenkool wat 'n baie hoë graad steenkool is of dis charcoal wat jy kan gebruik nê so steenkool die steenkool kry ons uit die buiteland uit dan waar ons dit dan stuur ons dit terug Suid-Afrika toe so maar om dit te kry is baie moeilik nou tans met weet die moeilikheid wat in Europa en Rusland aan die gang is en dan so charcoal. Die aanvraag na houtskool is geweldig groot in Suid-Afrika op hierdie stadium. So, ek want dis wat ek vir jou nou wil vra. Nou, okay, nou besluit ek om nou ons sal nou deur hierdie hele storie gaan, maar deur hierdie hele rigmarol te gaan en actually vir julle chakel te gee na môre sê van, "Oep, sorry, ons het nou te veel." Ja. Hoe lyk jy aanvraag na chakel? Kom ek sê vir jou so Andrei, die aanvraag is baie goed in Suid-Afrika en vir ons as die metallurgiese mark. Omrede ek sê dat weet die ons eindproduk is silikon of ferrosilicon. So die mark is baie goed op hierdie stadium. So ek sien nie dat daar regtig weer 'n tekort gaan wees of weet vir silikon oversupply van in die wêreldmarkte in hulle, ja. Okay. Maar die houtskool homself is ons kort geweldig by houtskool. Dis baie moeilik bekombaar op hierdie stadium. Jy weet daar's baie daar's geweldig baie hout beskikbaar op die boere se plase. So dis hoekom ons kyk na nuwe inisiatiewe saam met die boere om te kyk dat ons weet van hulle afvalprodukte of weet bosse of invasive bome op hulle plase wat hulle nie wil hê nie vir ekstra weiding. Jy weet dat 'n basiese paar rand kan maak daaruit, jy verstaan. So hulle kan ja, nou hulle kan skoonmaak en hy kry weer sy draagkrag terug op die einde van die dag. Dis korrek. En hy bos is nie meer in my pad nie. Okay, so julle het saam met Romador het julle dan nou 'n model bymekaar gesit wat julle dan nou die ouens kan help. Ja. Nou, hoe werk daai model op die einde van die dag? Vir my as boer. So ek kom nou na jou toe en ek sê vir jou, okay, right. Ek het hier's 'n klomp bome, maar kyk 'n klomp bome in my kop en 'n klomp bome in jou kop is ook nou verskillend want ek neem aan daar's 'n sekere threshold tussen wat ekonomies vatbaar is en nie. Dis korrek, ja. Okay, so om te begin, kyk ons ten minste na so tussen 8 of 10 hektaar. Dis meer sustainable. Weet om basies weet 'n paar maande produksie te wees, 'n paar tonne te lewer. Maar dit kan nou eider wees in die vorm van een
bos, soos, of dit kan wees in patches. Termen van patches en pockets. Dis korrek, ja. Dit hang af van die plaasboer. Weet, baie keer wat gebeur is, dan sê die plaasboer, okay, right, daar's, weet, hy sit met geweldig, baie opslag, vanaam black wattle, ja. Wat vinnig versprei. Hy sukkel met dit, of hy sukkel met, weet, hy wil basis die wild, die wildsboere, weet, hulle wil groot oopmaak met doringbome, ensovoort, ensovoort. So, dis een product wat ons ook kan gebruik, weet, vir Witbank self. So wat basis hulle doen is, hulle nader ons dan, ons kom in en sê, okay, dis goed en wel, weet, hulle kan het self doen, of ons kom in, die kontrakteure gaan in, hulle maak die bosse skoon, hulle maak die charcoal, jy weet, het hang af hoe die boerse behoefte is, jy verstaan. Met baie van die boere het klaar die trekkers, hulle het klaar die machinery, hulle het klaar die mense op die plaas. Ek het klaar iemand daar wat my beeste moet oppas, daai type van goed, maar drie kwart van die dag sit hy eintlik maar in niks doen. Dis korrek, ja. So op hierdie stadium, daar is 'n geweldige aanvraag vir dit, weet, want die boere, jy weet, hulle wil, die mense wat werk op die plaas wil basis vertrou, nee. Ja. So, vir ons as groot maatskappy is het belangrik, weet, om saam met Romador, weet, hierdie proces positief te maak, en weet, en dis een wenresep, nee. Maar die ding is, weet, ons kort meer boere om jy weet, saam met ons te besluit, okay, right, okay, daar is een potentiële weesigheidsplan, weet, ons, daar is een off-take, julle het voorsiening, jy weet, so ek sien nie dit as een probleem nie. Ja, hier is wat ek nou wel weet, want nou, oké, okay, ek saag nou hierdie bome af, en dan moet ek hulle nou charcoal maak, so hier is nou charcoal oonde, waar die goeders dan nou gebrand word, en basically by mekaar gesit word. Hoe werk daai, moet ek nou hierdie oonde loop koop, hoe werk hierdie goeders, want jy weet, ek is allergies vir 'n kapitale uitleg. Dis reg, ja. Oké, okay, so wat gebeur is, as tensy daar groot potentiële bron is, van bome, kom ons sê 40 hectare plus, jy weet, dan nader die boere ons, en dan ons gaan uit, ons evaluate alles, en dan as het sien, luister, okay, dit is die moeite werd vir ons, ons kan redelijk constante voorsiening kry van die specifieke area af, ja. Dit hoef nie net by een plaasboer te wees, dit kan een paar, kan een centrale paar, gedeelte wees, kom ons sê 30 km radius, nee? Yes. So dit is een perceel oop, al die hout gaan na een perceel toe, en daar sy dag gaat ons, nee? En daarvan af vat julle om Romadorse screeningplan toe, ja. En hulle sorteer hom dan op die einde van die dag uit, waar hy dan na julle toe gaan, en julle is baie happy, julle brand te ding silikon in Suid-Lorien. Ja. Dis korrek, ja. So wat gebeur is, ons basis, ons is van op die boerse perceel, ons doen onderhandelings met hom, jy weet, as het ons voorsien self die oonde, so dis nie het probleem nie, ons kan het voorsien, as ook die opleiding hoe om die houtskool te maak. Maar ja. Daar is die volgende wat ek wil dis weet, reg, is ja, nou, ja. Hoe so leer ek my mense? Dis reg, ja. So die technologie, dit voorsien ons, en as ook die opleiding om die houtskool te so maak. So ek ja. Is enkel boer, het ook nie noodwendig genoeg, net vir die specifieke ding, maar 3 of 4 boere, dis of reg, een boerevereniging ja. Saam op die einde van die dag, dis jou voordeel, ja, dis jou voordeel. Uitstekend, en dan, hoe maak ons op die einde van die dag, as ek nou, okay, ek stel nou belang, hoe kom ek, hoe werk het om op, hoe kom ek met julle in kontak, of hoe werk het? Dis korrek, ja. Ons sal die kontak besonderhede opsit, op Farmspace, en dan, sodra die boere besluit, okay, hulle het een probleem met hierdie type van bome, of opslag, wat ek al op hulle plaas, jy weet, dan moet ons net nader, ons kom uit, ons doen een onderzoek, en kyk of dit moet werk is of nie, en dan van daar op doen is onderhandeling, ja. Right, so, dit is Wynand Pretorius. Hulle gebruik die steenkool op die, of die houtskool op die einde van die dag, die charcoal. En weet, jy sien net vir braai en die type van goed nie, was actually een baie, baie groter mark vir hierdie dinge, vir die charcoal en al die goed daar buiten, jy moet net weet waar om uit te kom. So, wat ek like vir die model is, hulle doen die kapitale uitleg, obviously is daar 'n paar boksies wat getik moet word, en die loone wat jy in elk geval betaal, nou kan jy die mense een bietjie besig hou, jy maak sommer vir jou veld skoon, en dan kry jy hom 'n paar rand terug op die einde van die dag. Kyk uit, is dit nog 'n paar video's wat kom, van precies hoe die proces werk, ons wat die goeders saag, steenkool, of die oonde, hoe die charcoal oonde lyk, en al die goeders, en ja, dan kan jy met hulle in contact kom, so sit vir jy die besonderhede hier bo, dan kan jy met hulle in contact kom, maar by Romador, hulle gaan vir jou al die goeders by mekaar sit, en dan kan jy bietjie van die bome ontslaa raak. Is hier van Farmspace af, tot volgende keer, groete!